Ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het en trouw bly tot in ewigheid. Genade vir u en vrede van God onze Vader en die Heere Jezus Christus deur die krachtige inwerking van die Heilige Gees. Amen. Broeder en sister, kom ons sing hartlik Psalm 46. Psalm 46, die eerste en die zesde vers. Ons ken het baie goed, dit is die hervormingslied, kan een mens maar sê, geskryf deur Luther. God is een toevlug in die nood, een rots wat altyd vast bly staan, al dreig die vijand met die dood, al storm sy leerbendes aan. Laat dan maar buig en beef al wat ons hier omgeef, laat berge uit ons stee weg wankel in die see. Ons sal nie beef of rugwaarts gaan, die eerste en ook die sesde vers van Psalm 46. Saam in die kerk van alle eeuwe bely ons nou ons algemene, ongetwyfelde christelike geloof. Elkeen spreek saam met my in die hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, uit die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader waarvan dan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ek kan die plekke weer inneem. Broeder en suster, die wet van die Here is God se reël vir ons dankbaarheid. Reeds in die Ou Testament was dit so gewees, want die wet is gegee by Sinai nadat die bevryding uit Egipte plaasgevind het. En daarom lees ons die wet van die Here in Exodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slavernij uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesnede beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie. En jy mag hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit te heilig, deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie, want in ses dae die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die sewende dag het hy gerus, daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie,
Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies, nie enige iets wat aan jou naaste behoort nie. En dan antwoord die Here dat die groot gebod is, samenvattend, dat jy die Here jou God moet lief hê. Met jou hele hart, met jou hele siel, en met al jou kragte en jou naaste, soos jouself. Kom ons sing nou Psalm 119, daar van die eerste en die derde vers. Psalm 119, daar van die eerste, derde vers. As ek Heer, U wet wat billik reg en waar is, maar kan leer, dan word U van ganser harte en opreg deur my geëer. Ja, ek loof U, want regverdig is U regte woord en daad. Wil dan nimmer my verlaat nie, wat U wet nie wil verlaat. Dit is Psalm 119, daar van die eerste en die derde vers, en dan verenig ons saam in gebed. Almachtige God en Hemelse Vader, hoe sal in sy jeugd die jongeling gou deur ydelheid bekoor rein kan wandel in sy wee, as hy wandel in U spoor? U soek ek dan van ganser harte. Heer, hou U my hande vas, dat ek van U spoor nie dwaal nie, en die kwaad my nie verras. Dis die gebed van ons hart, dat ons van jonkheid tot ouderdom sal vashou aan U woord, aan U wet, want in U wet is daar vryheid. In U wet skenk U aan ons die genade om volgens U woord te lewe. En nou bid ons Here besonderlik dat U woord vanoggend helder en duidelik diep ingedruppel word in ons hart deur die werke van die Heilige Gees. Vervul Here hierdie bijeenkoms met U volheid. Vervul ons met U genade en geloof. Skenk Here dat ons met ons gedagtes deur U woord gevang geneem word, en so dat ons oë mag rig op U wat in die hemel troon. Ons bid Vader vir die kandelaar lig van die Gereformeerde Kerk Hartbeespoort, dat die helder en duidelik sal bly brand. Ons bid vir die woordbediening van die herder en leraar en almal wat bystaan, ouderlinge, diakens, broers en susters, so dat hierdie gemeenskap as volk van die Here, as gemeente van Christus mag hulle roeping vervul. Ons bid vir ons, vir die dominee wat nou saam met die manne in 'n kampus wil hy ook besonderlik hulle seën. Wat 'n wonderlike voorreg, wat daar in diepte weer gekyk mag word en besin mag word oor die huis van die mans as priester, profeet en konings. Ons bid dan Vader, lei ons deur U woord en gees. Ons bid besonderlik vir hulle wat siek is, waarvan ons gehoor het. Ons bid vir welstand en ons bid vir krag en genade ook, waar een sister in hierdie gemeente ook die afgelopen week ook begrawe is. Ons bid ook Here die troos van die Here af vir daardie familie. Lei ons nou so deur U waarheid en laat ons in U lig die lig sien, want uit U en deur U en tot U is alle dinge. Skenk Here U krag en U genade in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons koning en saligmaker. Amen. Broeders en susters, kom ons sing Psalm 33 voordat ons uit die woord lees. Psalm 33. Dit is baie bekende psalms vanmôre wat ons sing, so ons kan dit
van harte sing. Psalm 33, die 5de en die 6de vers. Die Heerse woord is skeppingsmagtig wat lewe uit die dood gebied. Hy spreek dit staan daar lewenskragtig. Hy roep net en dit het geskied. Nasies en tiranne smee vernietelplanne in die vlam van haat. Hy wat groot van mag is, weet wat daar bedag is en verbrekel raad die. Vijfde en die zesde vers, Psalm 33. Broeder en sister, ons lees vanochtend een psalm, wat op die oog af moeilijk klink, maar wonderlijk actueel is. Dit is Psalm 82. Psalm 82, van vers 1 af, een psalm van Asaf. God staan in die vergadering van die gode, in die teenwoordigheid van die gode, lewer hy uitspraak. Hoe lang gaan julle nog onregverdig oordeel en vir die gelowiges, partydig wees? Handhaaf die reg van hulpeloses en vaderloses. Laat reg geskied aan magteloses en armes. Bevry hulpeloses en behoeftiges. Red hulle uit die mag van goddeloses. Hulle weet nie en hulle verstaan nie, hulle verkeer nie duister. Al die fondamente van die aarde wankel. Ek self het gesê, julle is gode, seuns van die Allerhoogste, julle allemaal. Maar soos mense julle, en soos mense sal julle sterf, soos enige leier sal julle val. Staan op, o God, oordeel die aarde, want u besit, u het die besitreg oor al die nasies. Die eerste vers is dan die fokusvers. God staan in die vergadering van die gode, in die teenwoordigheid van die gode lewer hy uitspraak. Nou, broeder en sister, dit handel in hierdie psalm besonderlik oor die oordeel oor onreg. Kom ons wees nou maar eers baie prakties as 'n kind. Met 'n saak kom, hy daar was onder ons hier, of iets wat hy kom bekla, en die ander persoon is ook daarby, en maaikie, of wie ook al, en dan word al sommer dadelijk gekies vir die een kant. Jy is verkeerd, jy is reg. Dat is al onreg, nie waar nie. Vooral as 'n kind een saak het, en dan word hy na geluister nie. Dit gebeur in die algemeen. Dink bijvoorbeeld, in die werksituasie, ons gaan terugkom op hierdie praktiese punte, hoeveel in die gemeente weet ons ook, en elders, dat jy saak het, en jy word onregverdig behandel, in die werksituasie. Dat is jaloesie, bijvoorbeeld. En het word onmoontlik gemaakt vir so'n persoon, want hulle, ons wil hom uitkry, ons is eintlik jaloers oor hom. En dan is daar die baas van die plek, of die komitee, wat sonder om mooi na die saak te luister besluit, hierdie man word uit diens gestel. Onder druk. Dis onreg, nie waar nie. Nou, in verskillende omstandighede kan dit in 'n mens se lewe na vore kom, en hier in Psalm 82 is dit asof die psalmdigter ons lewensomstandighede baie goed ken. Dis asof die werklikheid van onreg eeuwe gelede vandag net so werklik is. Te midde van hierdie wereld roep die Here ons ook op om God se heerskappy te bly bely, al is daar onreg. En Psalm 82 beskryf die onreg en die misbruik van gesag. Dis nie 'n maklike psalm nie, maar 'n baie aktuele psalm. Dink byvoorbeeld aan ons landse omstandighede. En Psalm 82 handel oor die onreg van die mense met mag en gesag en hulle. Let nou op, dit is 'n baie diep gedagte. Hierdie leiers wat onreg bedryf is gode met 'n klein letter, let op. En ons gaan terugkom op wat hierdie gode beteken. Nou broeder en suster, kom ons gaan weer verder. Misbruik van jou magsposisie is in ons land aan die orde van die dag.
Dit gaan met ons mense ook baie goed. En baie mense kan nie daarvan getuig nie, maar baie ander het, kan daarvan getuig. Ons lees maar in die media voortdurend en ons hoor van ambtenare se korrupsie. Dis nou die enige ding is wat ons in die blaaie lees, broer en suster, is nie onbekend nie, pensioengelde wat gesteel word. Fondse vir weduwees en wese word deur 'n sogenaamde vroom mens in sy eie sak gesteek. Ons hoor ook van kerkgeld, wat verduister word. En die eeuwe van omkoperij vir eie gewin ten koste van die belastingbetaler en voortrekkerij van die skurk, dit vind selfs in die tronke plaas nie waar nie. En soveel erger is dit, wanneer dit officieel begin gebeur. Amtlik. Ons kan daarvan getuig in die media, die een moordenaar, omdat hy 'n politieke ondersteuner is, word uit die tronk vrygelaat en die andere een moet maar bly sit. Die een dief wat die arme se geld gesteel het, kry gou-gou parool en die ander wat met sy inkomste belasting moontlik gepeter het, hy moet maar bly sit in die sel. Mevrou Suster, ons hoef nie verder uit te brei nie, net om te sê, dis die onreg. Dink aan die plaasmoorde en veral dat is sake jare duur en dan versand dit en daar vind niks verder plaas nie. En hier die psalm wat ons gelees het sê: Die Here staan op in die vergadering, die Here, so sê die fokusvers, God staan in die vergadering van die gode. Hy hou gerig te midde van die gode. Nou wie is die gode? Dis net met 'n klein letter. Dit is mense, dis nie goddelike wesens nie. Nou hoekom sê ons so? Kom ons lees maar net 'n teks of twee om dit te staaf. Ons lees in Exodus 4 vers 14, as die Here Moses opdrag gee om met die farao te praat, dan moet Aaron, Moses se broer, namens Moses met die volk Israel praat, want hy was swaar van tong, hy kon nie so goed sy woord doen nie. En dan staan daar hierdie woorde. En hy, dis Aaron, moet vir jou met die volk spreek en dan sal hy vir jou 'n mond wees en jy vir hom 'n God wees. Dis geweldig. Moses is 'n God vir sy broer Aaron, bedoelende daarmee dat hy sy woordvoerder gaan wees. Ons lees daarvan in Exodus 7 vers 1, daar staan, en die Heer het aan Moses gesê, kyk, ek stel jou as 'n God vir Farao, en jou broer Aaron sal jou profeet, jou woordvoerder wees. So, Moses word deur God as God, kleinletter, voor Farao gestel. Met ander woorde, Moses word met gesag beklee, as hy met die Farao gaan praat. Nou, dit is wonderlik so dat die Here mense in gesagsposisies plaas, ook in die kerk. En wat ons fokusvers dan sê is, die Here staan op en hy eis verantwoording van elke mens wat met gesag beklee is. Die Here staan op en hy roep die regters en die landdroste en die owerheidspersone, hulle is die gode, tot verantwoording. Want hy sê, julle misbruik julle mag. Die Here het jou met gesag beklee, maar jy tree met onreg op. En dit is 'n geweldige oordeel. As 'n regter, onregverdig oordeel, as 'n staatshoof partydig is vir die goddelose, as staatsamptenaar in Israel aan die swakkes en die weduwees en die ellendiges en die armes onreg doen, het God geen genade nie. En daarom sê die Here, hy staan op en hy hou gerig oor hulle onreg. En hy gaan uitspraak gee, hy die hemelse regter, oor die onreg. Psalm 82 handel
oor die onreg van die mense met mag en gesag, die gode, korrupsie in die regspraak, was een algemene verskynsel in Ou-Ooste. Dit is een algemene verskynsel vandag. Die armes en die ellendiges wat juist die beskerming nodig het, is verdruk om die rykes te bevredig. Daar staan in Levitikus 9, hoor mooi, 19 vers 15. Jy mag nie onregverdig wees in die regspraak nie. Jy mag nie partijdig wees vir die wat geen aansien het of die vooraanstaande bevoordeel nie. En nou kom ons by die dieptepunt. Hierdie woordjie partijdig. Dit staan daar in Deuteronomium 1 vers 17. Moet nie partijdig wees as jy saak verhoor nie. Luister na klein en groot. Gaan kyk na klein en groot. Spreuke 24 vers 23 sê, om partijdig te wees, is volstrek nie goed nie. Nou wat beteken hierdie woordjie partijdig? Nou ons het net nou een voorbeeld genoem, dis wanneer jy keuse maak, onregverdig, maar wat beteken die grondwoord? Eintlik partijdig beteken om jou gesig op te tel, en te kyk na hierdie vooraanstaande mens, en nie die noodraak te sien nie. Dis wat dit beteken. Partijdig beteken, jy tel jou aangesig op. Dis om op te kyk na iemand wat homself onregmatig begunstig of bevoordeel. Dis eintlik om weg te kyk van die nood van die mense wat regverdig behandel moet word. Dis die opkyk van omkopery en korrupsie en onreg en regspraak. Daardie voorbeelde wat ons genoem het. Jy weet hierdie man is jou beste man in hierdie maatskappy, maar ons moet van hom ontsla raak, so ons kyk eerder na wat voordeel ek het, en ons maak saam om van hierdie man ontslaap te raak. Dit is partijdig. Dit is inderdaad die samelewing van ons dag. Maar broeder en sister, hier staan nog iets diepers. Dit mag ook in die kerk nie gebeur nie. Daar staan in Esegiel 34, ook in die kerk, in die vergadering van die gelowiges, kan ons sê die kerkraad. Esegiel 34, praat van ontroue herders en amstraars, wat aan hulle self weiding verskaf, maar die skape nie wei in Godse woord nie, hulle versterk nie die swakkes nie, hulle maak die siekes nie gesond nie, hulle bring die verlore skape nie terug na die kudde nie, en die boek Amos beskryf het baie duidelik. En dan praat hy nie net van die ongelowiges van die heidene daarvan nie, hy praat van die kerk, binnen in die kerk, jylle, mag nie armes vir 'n paar skoene verkoop nie. Jylle mag nie hierdie onreg gedoog nie. Daarom staan die Here op vir die wat veronreg word. Hy staan op om die mense gode, die gesagsdraers, die ontroue herders, te oordeel. En dit is waarvoor die almagtige God, die aardse gode, die amstraars, die maghebbers, die regters, tot verantwoording roep. Hulle kan nie opkyk en wegkyk nie. Want gewoonlik as jy opkyk, dan kyk jy mos weg, nie waar nie? So as jy opkyk na die vooraanstaandes en jy beslis onregverdig, dan is jy onder Godse oordeel. Die maghebbers, so staan het in hierdie gedeelte, verstaan niks. Hulle gaan eenvoudig en duisternis partijdig voort, en so word die fondamente van die wereld geskud. Dit is geweldig, broeder en sister, die diepte van hierdie psalm. Die wereld word geskud, as daar onreg is. Die aardse orde en lewe word tot in sy fondamente aangetas. Hierdie maghebbers, hierdie aardse gode, handel direk in strijd met die doel waarvoor God hulle tot gode, tot gesagdraers gemaakt het. Die Here het hulle met gesag beklee, en hulle het daar die gesag misbruik, en daarom het daar duisternis gekom. Ach, broeder en sister, dis moes nou van die sondeval af, altyd so. Hoekom is dit duisternis? Van by onreg.
Nou kan ons makkelijk vandaag sê, maar kyk, dis die wereld daar buiten. Ons leef allemaal onder daardie omstandighede in een minder of meerdere mate. Maar die Heere het iets wonderliks gesê in Johannes 10 vers 34. Wat skryf hy? En hy praat met die fariseers. Hy sê, toe hulle hom met klippe wil doodgooi, toe hy dan sogenaamd godslasterlik spreek, dan staan daar in Johannes 10, 34, is daar nie in julle wet geskrywe, ek het gesê, julle is gode nie. Julle fariseers is gode. Julle word met gesag bekleed. En julle wil my, is die woorde van die Here, julle wil my doodgooi, omdat ek sê, ek is die seun van die Allerhoogste, maar julle skrif sê dit. Hierdie aardse goede is allemaal seuns van die Allerhoogste. Broeder en sister, is geweldig dat die Here vir die fariseer sê, julle is die seuns van die Allerhoogste. Bedoel net daarmee, dat julle met gesag bekleed is. Julle is die Allerhoogste met gesag bekleed. Hulle is amstraas in die kerk, hulle moet God verteenwoordig, en so haal die Here Jezus self Psalm 82 aan. Hulle is amstraars, maar hulle misbruik die gesag tot voordeel van die vooraanstaandes, tot nadeel van die armes. En daarom gaan hulle sterwe, soos mense, en soos enige maghebber, sal hulle tot de val kom. Nou, broeder en sister, wat betekent dit nou vandag? Dis mos nou baie bekend wat ons hier sê. Maar kom ons trek het deur na Christus. God het in Jezus Christus die onregverdige magte aan die kaak gestel. Die fundamente van die wereld is geskud deur die onreg op Golgotha. Toe Pilatus, die aardse rechter, opgekyk het en weggekyk het. Opgekyk het dat hy in die goeie boekies van die Jode bly. Weggekyk van die onreg wat aan Christus gedoen het, al het hy sy hande in onskuld sogenaamd gewas, het hy deel gehad aan die kruisiging. Hy het die Here laat kruisig. Dit was die, toe het helder dag stuk donker geword het. Dit was die mag van die duisternis, sê Lukas 22. Maar Jezus, en dit moet ons glo, het uiteindelik oorwin. Hy die onskuldige, het die onreg op hom geneem en gesterf. Die aardse rechter Pilatus het opgekyk om die Jode partydig tevrede te stel, het weggekyk van Christus se die ellende en die onreg. Maar die Here, en dit is die geloof wat ons het, die Here het uit die dood het opgestaan. Hy het die skuldbrief van ons sondes uitgedelg en weggeruim deur dit aan die kruis vas te naal. Die owerhede en die magte het hy uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel en oor hulle getriomfeer, sê Kolossense 2 vers 14 en 15. Broeder en suster, as ons nie die geloofsperspektief het dat die Here die onreg in hierdie wereld sal oordeel nie, dan is ons die meest beklagenswaardige mense. Dan kyk ons net in die werklikheid vas. Dan kla ons teenoor mekaar en sê, kyk die onreg, kyk die onreg. Maar as ons by dit alles sê, maar die Here sal oordeel. En leef dan een oorwinningslewe te midde van die onreg. Dit is geweldig. Dat jy soos Christus ook nie mag terug skel as jy uitgeskel word nie. Al weet jy, daar is partydigheid, al weet jy, daar is onreg, om dan vast te hou aan die Here en te sê, ek gaan so ver dat enigszins moontlik is vir my, gaan ek hierdie standplaas behou. Ek gaan maar die werk behou
terwille van my vrou, my kinders, my familie, want die Here sal hierdie onreg straf. En die Heilige Gees bring het in ons lewe. Die Heilige Gees bring ons wankelrige harte weer terug naar die fundament van Godse woord, al skud het rondom ons. Dan sê die Here se woord vir ons, die Heilige Gees maak jou standvastig. Hy laat Godse heerskappy in jou lewe oorwin. By hom, die lewende God, vind ons die ware en die onverganklike lewe. Uit sy hoë hemel regeer Jesus Christus saam met God. Alle magte, ook die duistere magte van onreg en uitbuiting, sal aan God rekenskap moet gee. Die Here eis die reg op vir die saak van die hulpeloses en die onderdruktes en die armes en die weeskinders en die weduwees. Ons leef in 'n wêreld van onreg, maar nou, baie belangrik. Is dit net in die wêreld? Nee. In die kerk. En nou kom ons wees positief vir 'n oomblik. Ons wil nie net praat oor die onreg in die kerk nie, maar positief. 1 Petrus 5:22 en 3. Broers ouderlinge, as herders, hou toesig oor die kudde van God wat onder julle is. Nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. Is dit nie 'n uitnemende teks vir ouderlinge, vir manne? Mens dink aan die mannekamp wat besig is. Is dit nie 'n wonderlike teks? Hou as herdes toesig oor die kudde. Daar staan in 2 Korintiërs 5:20. Ons tree op as gesante ter wille van Christus. Die woordjie gesant beteken 'n presbyteros. Dit beteken hy is 'n ambassadeur. Jy is 'n gevolmagtige verteenwoordiger van die keizer destyds, maar nou sê nie van die keizer die verteenwoordiger nie, jy is die verteenwoordiger van Christus. Hy is die hemelse keizer. Jy verteenwoordig hom. Asof God deur jou 'n beroep op julle doen, ons pleit by julle om Christus ontwil, laat julle met God versoen. Dit is geweldig. 'N ouderling is 'n presbyteros. Hy is 'n gesant. 1 Timoteus 3:1 sê, as iemand na 'n opsienersamp streef, begeer hy 'n goeie taak. 'N opsiener moet onberispelik wees. 2 Timoteus 2:15, lê julle daarop toe om jou voor God te stel as iemand wat die toets deurstaan het, as 'n arbeider wat hom nie hoef te skaam nie, wat met die woord van die waarheid die regheid pad aandui. En die onreg in die samelewing, ja, die Here sien dit raak, maar van jou word gevra dat jy diensbaar, dankbaar, vertrouend, selfverlonend mag optree. Te midde van 'n wêreld van onreg, moet jy as 'n vrygekoop deur die bloed en die gees van Christus. En dan gaan jy in waarheid lewe, soos wat die katekismus sê, in regsake en in alle ander handelinge moet ek die waarheid lief hê en opreg wees in wat ek sê en bely. En elke Sondag bely ons dit. Ek glo in Jesus Christus, aan die regterhand van die Vader, van waar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Is dit nie 'n geweldige rykdom nie, broeder en suster? Elke mens, elke amptenaar, elke owerheidspersoon wat met gesag beklee is, sal rekenskap gee van die feit dat jy 'n God is. Klein letter. By die Here is daar reg en by die Here is daar lewe. Amen. Kom ons dank saam. Ons dank die Here, ons God, dat ons die voorreg het om as verteenwoordigers van ons hemelse Vader te kan optree. Ons bid dat ons hierdie taak wat jy ons oplê, waar ons
mindere persone, die kleinkies, sal nie partijdig voor wees teen hulle nie. Ons bid Vader dat ons in alle sake U reg sal eerbiedig. Skenk nou Here U genade en laat ons in U lig die lig sien om Christus wil. Amen. Meneer sister, ons sing Psalm, ekskuus tog, is dit nou eers die collecte en daarna kom ek gaan dit net nou al lees en daarop wys. Psalm 82 op die melodie van Psalm 46. Ek lees net hierdie woorde, broeders. God daag in regsvergadering mag Hebbers tot sy straf geding. Hoe lang sal jy geen onreg vrees? Partijdig vir die bose wees? Doen reg aan wie in druk verwees ter neer moet buk. Bied swakkes onderstand en rettel uit die hand van wie hy goddeloos beroof. Dit is Psalm 82, al by die verse, op die melodie van Psalm 46. Verhef die hart en ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.